Wees gegroet, geliefdes, in die mooie en in die kostbare, wonderlijke en minnelijke naam van Jezus Christus, ons Koning en ons Verlosser. Wat een voorreg om weer eens in hierdie dag, net rondom die woord van die Here te kan kom vergader en net kan leer. Daar is niet een beter boek waaruit ek en jy kan leer, as uit hierdie boek wat voor ons gegee is nie. Die Bijbel, die woord van God, samengestel en so aard dat ek en jy net hieruit kan verryk word, kan groei en sterker word, kennis kan opdoen van hierdie mooi en kostbare woord wat voor ons gegee is. Niemand van ons is daar waar ons volmaaktheid al bereik het nie, maar ons streven daarna. Ons maak nog allemaal foute, ja dit is so, maar ons probeer ons leven so inrig dat Jezus Christus ten alle tye in ons harte verheerlik word. En gaan vraag ons stil word, ons gaan saam bid, en dan gaan ons vir die Here kom dankie sê vir hierdie dag wat ons het om so rondom sy woord te kan sit en ook so te luister wat hy ons wil kom leer. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie kostbare tyd wat ons het. En ons beroep ons nou die inwerkende kracht van die Gees om ons harte te kom verruim, ons gedagtes gevangen te kom neem, sodat ons, Here, die woord kan hoor en die areas waar ons tekort skiet, dat ons werkelijk dit kan vat en dat ons kan leer uit dit, Here, om onszelf te skool, om daar te kom waar die Gees van die Here in ons harte werk, waar die Gees van die Here ons so oorskadu en ons werkelijk, Here, een leven kan leef en lei wat spreek van Jezus Christus. Sal U nou kom, o Skepper Gees, lewendmakend Gees, kom in al die volheid, kom in al die kracht, lei ons in die waarheid en leer U ons van die Seun. Wees U ook dan ons trooster, Here. Dankie dat U ons gebring het tot op hierdie dag, hierdie uur, en Here, in die woord wat vir ons nou gebring sal word, dat ons daaruit kan leer en waarlik kan sê, die Here is vir ons goed. Dankie vir elke boeta, elke sissa, dat U hulle nou, Here, sal bestraal met U krag, U heerlikheid, U vrede en U liefde. Dankie dan nou, dat ons hierdie kan kom vra in die mooie naam van Jesus Christus, ons Koning en ons Verlosser. En daarop kan ek en jy antwoord, Amen. Geliefdes, ek gesels vandag so 'n bietjie met jou oor geesvervulde lewe. Wanneer ek en jy tot wedergeboorte gekom het, is dit belangrik, sê Jesus vir Nicodemus in Johannes hoofstuk 3, dat ons met die gees, ons moet uit water en gees gebore word. Die gees van God is belangrik in my en in jou as kind van Gods lewe. Want ons gaan hoor dat ons die Gees van die Here nodig het en daar is bepaalde goed wat ons gaan moet aan werk en kyk na as ons daarop wil beroep dat ons kind van God is. Onthou wat ek altyd sê, dat dit is een ding om te sê ek is 'n Christen en dit is 'n ander om dit te leef. En dis my pleidooi, dis my uitroep vandag, dat ons nie net met woord sal sê ons is 'n Christen of kind van God nie, maar dat ons dade sal spreek van Jesus' teenwoordigheid in ons leven. Die woord van die Here kom in Johannes hoofstuk 14 en vers 15 en 16 sê die woord van die Here: as julle my lief het, bewaar my gebooie en ek sal die Vader bid en hy sal julle een ander trooster gee om by julle te bly tot in ewigheid. Kom ek lees ook vir ons net vers 17, die Gees van die waarheid, wat die wereld nie kan ontvang nie, omdat het om nie sien nie en om nie ken nie, maar julle ken hom, omdat hy by julle bly en in julle sal wees. Wat 'n kostbare gedeelte in die woord van die Here. Ek wil hê dat ons graag moet verstaan dat die geesvervulde lewe is die normale ervaring van alle gelowiges veronderstel om te wees. Wanneer ek met die gees vervuld is en ek lei daai lewe, alhoewel ek in hierdie lewe is waar daar pyn en smart en lyding is en soveel dinge wat nie altyd vir ons sin maak nie, is dit die voorreg wat ons het om te kan verstaan dat God kom en deur sy gees kom leer en lei hy ons. En dit is wat Jesus nou hier vir ons kom leer in Johannes hoofstuk 14. Dit is echter absoluut noodsaaklik vir my en jou
as kind van God om met die Gees vervuld te word. Want Jesus sê vir sy disciples dat hy sal vir ons die Gees van waarheid stuur. Wie ons sal leer in alles, hoe ons dinge moet onderhou, wat ons moet doen. So geliefdes, dis baie belangrik dat my woorde en my dade saam sal spreek van 'n Gees vervulde lewe. Die vraag gaan egter wees, gaan ek en jy na die einde van hierdie woord vandag kan sê dat ek is Gees vervuld? Of kom ek kort aan dit? Wanneer ons kyk na die tekens van 'n lewe wat gevul is met Heilige Gees, is dit belangrik dat ons sal eerstens sê wat dit nie is nie. En dit is iets wat belangrik is. So as een man met die Heilige Gees vervul is, sal hy nie noodwendig raserig of hoogs opgewonde of vol fisiese krag wees nie. Die geesvervulde lewe is 'n lewe van kalmte en rustige vertroue. Volgens dit wat ons kan lees in Jesaja 30 vers 15. Nommer 2, om met die Heilige Gees vervuld te word, is nie om 'n toestand van sondelose volmaaktheid te bereik, of om 'n toestand te bereik waar die ou natuur uitgeroei word nie, want ons is nog in hierdie liggaam vastgevang. Wil jy saam met my gou blaai na 1 Johannes, 1 Johannes asseblief hoofstuk 1, en ek wil net kom staaf gou in dit wat ek gesê het. Hoor gou wat sê, ek lees vir ons verse 8, 9 en 10, as ons sê dat ons geen sonde het nie, mislei ons onself, sê Johannes. En die waarheid is nie in ons nie. As ons ons sondes bely, hy is getrou en regverdig om ons sondes te vergewe en ons van alle ongeregtigheid te reinig. Vers 10. As ons sê dat ons nie gesondig het nie, dan maak ons hom tot 'n leenaar en is sy woord nie in ons nie. Kan ek dit net gekom sê hier? Vir solank as wat ek en jy in hierdie liggaam is, en die vlees is betrokke, gaan ons die merk mis. Dit gaan egter vra en kos, dat ons nie dit net sal willens en wetens doen nie, maar dat ons ook kan omdraai en vergifnis vra en ons kan bekeer. En dis wat bekering beteken, die 180 grade omdraai. So om weg te stap met ander woorde van dit wat verkeerd is. En daarom is dit belangrik dat ons sal kyk en hierdie punte sal op ag slaan. Geesvervulde lewe is nie 'n lewe vry van versoeking nie, en dit sê 1 Korintiërs 10 vir ons. Ons blaai sien toe, ons gaan gou so 'n bietjie vandag soort van 'n Bybelstudie doen in hierdie uitsending om te kyk wat sê die woord van die Here vir ons. 1 Korintiërs 10 vers 13 sê, geen versoeking het julle aangegryp behalwe, een menslike nie, maar God is getrou wat nie sal toelaat dat julle bo julle kragte versoek word nie, maar hy sal saam met die versoeking ook die uitkoms gee, sodat julle dit sal kan verdra. Is dit nie wonderlik nie? So kom hierdie dinge wat versoeking is op die vleeslike area van ons lewe van toepassing, ons siel in ons vyf sintuie wat ons hoor, wat ons sien, wat ons ruik, wat ons proe, wat ons voel, is op daardie aspekte en areas van ons lewe wat hierdie versoeking bekom. En daarom moet ons verstaan dat 'n geesvervulde lewe is nie 'n lewe vry van versoekings nie. Asseblief, ons moet dit verstaan. Dit gaan kom. En nommer 4, 'n geesvervulde lewe is nie 'n lewe waar verdere en vollere groei onmoontlik of onnodig is nie. Ons blaai gou na 2 Petrus. Kyk saam met my wat sê 2 Petrus hoofstuk 3. 2 Petrus hoofstuk 3 sê die woord van die Here vir ons die volgende. En kom ons, hy sê in 2 Petrus 3 vers 18 sê hy vir ons, want deur trotse woorde vol onsin uit te spreek, verlok hulle deur begeerlikhede van die vlees en ongebondenheid die wat waarlik die mense ontvlug het wat in dwaling wandel. Kom ons kyk gou, want deur trotse woorde vol onsin uit te spreek, verlok hulle deur begeerlikhede van die vlees en ongebondenheid die wat waarlik die mense ontvlug het wat in dwaling wandel. So wanneer ons kyk na die woord van die Here, is 'n geesvervulde lewe nie 'n lewe waar verdere en volle groei onmoontlik of onnodig is nie. Ons gaan groei en ons gaan definitief dis nie onnodig. Ons moet groei, daar moet groei wees, want dit bring die volheid dan vir ons in Christus Jesus. Geesvervulde lewe vir my natuurlik is iets wat
Baie kostbaar is dit, lê my baie naby in die hart, want Jesus sê dat 'n boom sal kan nie 'n goeie boom sal goeie vrugte bring en 'n slegte boom slegte vrugte. En hy sê vir ons dat ons sal aan elke boom sal aan sy vrugte geken word. En ons weet dat Galasiërs 6:22 sê vir ons, en dan praat hy oor die geesvervulde lewe en hy praat met ons oor dit wat belangrik is waarna ek en jy kan kyk en moet op ag slaan vir wat ons vir ons in ons lewe moet kan werk, hoe ons as Christen kan uitstaan. Skus Galasiërs 5 vers 22, ons gaan nou by dit uitkom. Ek neem dit net so lank, maar ek wil so 'n bietjie gou-gou vir jou kom sê en jou kom leer, daar is 7 kenmerke en ek sal dit vir ons in 'n skyfie vasvang dat dit weer op die einde van die woordbediening kan kom en in hierdie sessie wat ons leer sodat jy dit het om weer notas net vir jouself te kan maak. 7 kenmerke waarop ons of maniere waarop hierdie kenmerke van die geesvervulde lewe herken kan word. En vra jouself die vraag af wanneer ons vandag klaar is met hierdie uitsending. Is hierdie in my lewe sigbaar? Is dit daar waar ek die kenmerke van 'n geesvervulde lewe so kan uitstraal dat mense waarlik kan sê dit is 'n man en 'n vrou wie se lewe vervul is met Heilige Gees? En geliefdes, laat my toe om dit maar net weer vandag vir ons te kom noem. Vir my, as ek gered is, as ek tot wedergeboorte gekom het, en ek het die dinge van die ou mens afgelê, die dinge van die vlees, ek het weggedraai daarvan af, is dit net absoluut relevant, en is dit net die enigste dat hierdie kenmerke sal sigbaar wees, en mense sal kan sien, maar my lewe is nie dieselfde, of wys nie dat ek in die wêreld leef, of dat ek hulle dinge doen nie. Ek het my hart en my lewe vir Jesus gegee. En daarom vertrou ek en vra ek Heilige Gees om my elke dag te help. En 'n geesvervulde lewe is 'n lewe wat nie sê, hallo, ek het gearriveer, ek het alles bereik wat ek moet, ek het nie sonde nie, ek word nie versoek nie, daar's nie probleme nie. Dis nie Heilige Geesvervulde lewe nie, geliefdes. Heilige Geesvervulde lewe sê dat ek my lewe is elke dag van so aard, is konstant. Al gaan ek deur versoekings. Al is daar goed wat gebeur. Ek is elke dag ten volle is ek bewus van dit wat rondom my aangaan. Ek is nie so dat ek nie kan agslaan, maar hier is normale dinge in die lewe wat nog aangaan nie. Normale werk, sekulêr wat ek beweeg, daar's goed wat gebeur, daar is ops en daar's afs, daar's valleie en daar's dale en daar's berge en daar's heuwels en daar's uitdagings. So ek is nie daar waar ek nou sê nee, dit gebeur nie met my nie. Dit kom nog steeds met ons, dit gebeur nog steeds met ons. Maar die eerste kenmerk wat ek graag vir jou wil uitlig, van 'n geesvervulde lewe, word gesien, nommer 1, in die lewe van ons Here. Jesus het vir ons daai geesvervuldheid gewys. 'N lewe wat spreek. Die Christelike lewe, luister mooi, is die lewe van die Here Jesus wat deur die Heilige Gees in ons weergegee word. Dit beteken dat die geesvervulde lewe 'n lewe is wat gevul is met die kenmerke van die Here Jesus Christus self. Ek leer by Jesus. Jesus se lewe wys vir my hoe dit moet wees. En wanneer ek en jy die 4 evangelies bestudeer en ons lees daardeur en waar jy ook al 'n spesifieke ding oor sy lewe opmerk, onthou dat daardie eenste ding jou lewe moet kenmerk as geesvervuld. Dit moet sê jy's geesvervuld. Alles wat ons sien by Jesus. En daarom is dit so belangrik wanneer ons tot wedergeboorte gekom het, dat ons sal verstaan. Kerk van die Here, ons kan nie daarby verbykom nie. Jesus is die perfekte voorbeeld vir my en jou. Sy lewe spreek van dit. Wanneer ons kyk na nommer 2, die kenmerk van 'n geesvervulde lewe word gesien in ons Here se leer oor die bediening van die Heilige Gees. En daar's 'n paar punte wat ek
aan jou wil voorhou. So, ek gaan nie die 7 hoofpunte wat ek wil noem, gaan ek gee op die skyfie op die einde, en dan wil ek, jy moet dalk weer gaan luister, en daai ander punte, soos die onderafdelings kom, maak dit, en dan maak jy vir jouself 'n bietjie studie van dit, en skryf dit neer, sodat jy dit kan onthou om met dit te werk. Jy sien, hierdie leer, Jesus se leer, veral beklemtoon die evangelie van Johannes in hoofstukke 14 tot 16. Soos na dit gaan lees en kyk. So, ek wil vandag vir jou sê, kom ons gaan soek. Jy gaan soek en dan bestudeer jy die volgende verwysings wat ek vandag vir jou gaan gee. Hierdie is vir my soos 'n Bybelstudie vandag. Dis nie 'n preek nie. Ek wil nie jou toe kom en jou kom leer en dan sit ons in ons maak aantekeninge en ons werk met die woord van die Here. Want dit is die enigste manier hoe ons hierdie kennis kan opdoen. Amen. Ja. So kom ons kyk hoe in nommer 2 hierdie geesvervulde lewe gesien kan word in Jesus se leer. Nommer 1, hy is die gees van waarheid. Gaan lees gerus Johannes 14 vers 17. Daarom maak hy ons waaragtig. So ek gaan nie die skrifte lees nie. Daar's baie skrifte wat ek gaan gee. Maak hierdie vandag 'n studie oor 'n geesvervulde lewe. Hy is nommer 2, ons leermeester. Daarmee saam Johannes 14 vers 26. Daarom gee hy ons die kennis en die wysheid om hierdie lewe te kan leef en vervul te kan wees. Nommer 3, hy is ons leidsman. Lees dan saam met dit Johannes 16 vers 13. Daarom lei hy ons op die regte pad. En dit is hoekom Heilige Gees gekom het. En ek en jy is ons vervul is, as daai lewe van my en jou vervul is met hierdie Gees van God, dan gebeur al hierdie dinge en dan groei ek en jy net van krag tot krag en van sterkte tot sterkte. Nommer 4, hy verheerlik die Here Jesus. Oké, okay, so 'n geesvervulde lewe. Wanneer ons dit sien in Jesus se leer, dan kom dit en dit verheerlik Jesus self. Daarom verberg hy ons. Lees Johannes 16 vers 14. Vyfde ene, hy openbaar dinge wat kom. Daarmee kan jy saam lees Johannes 16 vers 13. Wat ons wys maak oor God se toekomstige program. En wat die Here van ons verwag en wat hy van ons vra. Jy sien, vergelyk jy hierdie ervaring van die apostel Paulus voor Pinkster en na Pinkster en ons lees dit in die boek van Handelinge. Dan en jy gaan lees dit, onderstreep 'n bietjie en kyk na elke verwysing na die persoon en werk van en met die Heilige Gees. Gaan doen dit. Hulle let jy veral op die kenmerke van daai manne van wie ons lees. Dat hy met die vervulling met die Heilige Gees. Gaan lees dit. Gaan lees die kerk. Gaan kyk daarna. Gaan lees die 7 diakens. Gaan lees Stefanus. Gaan lees Saulus. Saul. Gaan lees Paulus. Gaan lees die disippels. Gaan lees die hele boek van Handelinge. En dan kyk jy, want dit is wat ons leer, wat gebeur, die kenmerke. En daai gees vervulde lewe. Ek het 'n vraag, geliefdes. Sou jy sê jou lewe is geesvervuld vandag? Daar's so baie dinge wat ek wil sê, maar ek wil jou nie bombardeer met soveel dinge. Ek wil vir jou hier goed gee dat jy kan gaan lees en kan gaan kyk na oor wat is belangrik en wat wil Jesus sê. Moet ons hierna kyk. Wanneer ons kyk na die volgende ene, dan kyk ons dat die kenmerk van die geesvervulde lewe word in Galasiërs 5 vers 22 tot 23 gesien. En onthou jy, ek het vir jou gesê, Galasiërs 5 het gekwoteer, toe sê ek, ons sal nou daarby uitkom. Hier is dit, kyk na die kenmerke. Wat is dit? Sal ons soon toe blaai? Ja, beslis, want dit is belangrik. Kom ons blaai na Galasiërs hoofstuk 5 asseblief. Galasiërs hoofstuk 5, en dan kyk ons na wat sê die woord van die Here vir ons. In die hoofstuk 5 van Galasiërs. Hy sê, maar die vrug van die gees, onthou, ons praat oor 'n gees vervulde lewe. En dan is daar, ons praat oor kenmerke. En een van dit is, en dit wat ons sien in Galasiërs 5 vers 22 en 23, so kom ons lees en kyk ons. Hy sê, maar die vrug van die gees is wat? Liefde. Geliefdes,
Jij weet, ons kan die hele dag oor dit praat. Nummer 2 is dit blijdskap. Dit is die vrucht van die geest. Is daar liefde, is daar blijdskap bij jou? Nummer 3, vrede. Het ek vrede in mijn hart, te midden van wat in die wereld aangaan, te midden wat in mijn dorp aangaan, te midden wat in mijn huis aangaan, te midden wat in mijn land aangaan, het ek vrede? Nummer 4, langmoedigheid. Nummer 5, vriendelijkheid. Nummer 6, goedheid. Nummer 7, getrouwheid. Nummer 8, zachtmoedigheid. Nummer 9, zelfbeheersing. 9 vruchten van die Heilige Geest. Als ik vandaag vir jou moet vragen, hoeveel van daar die 9 vruchten is aanwezig in jouw leven? Ek kan het anders te omvraag, hoeveel van die vruchten is afwezig in jouw leven? Bepaal een percentage en kijk. 4 uit 9, 5 uit 9, wat 50% is, 6 uit 9. Wanneer ons sê, ons is kind van God, daar is verwachtingen, daar is consequenties. Als dingen wat gaan gevraagd worden, als dingen wat gaan vereist worden. En geliefdes, ek en jy kan nie net sê, ons het Jesus aangeneem, het wedergeboorte gekomen en dit is waar het by bly nie. Daar is elke dag sy werk aan hier die geestvervulde lewe. Elke dag. Want daar is soveel dinge wat gaan kom. Onthou wat ek gesê het. Versoekinge, beproewinge, al die dinge toetse wat ek en jy deurgaan. Maar die geest van God is daar, hy het gekom om ons te lei en te leer aangaande die weg en die waarheid. Om vir ons die pad te wys, dat ons dit nie sal byster raak nie, maar dat ek en jy daarby sal bly. So, kom, hy sê in vers 23, teen sulke dinge is die wet nie. Maar as jy gaan kyk na die werke van die vlees, wat alles die teenoorgestelde is van een geestvervulde lewe. En toch is van die werke van die vlees aanwezig in baie kinders van die Heere se lewens. Asof God bespot kan word. Asof God nie dit aan ons sal toereken nie. Asof God dit sal oorsien, want ek is ons nou kind van God. Is reg? As een kind van God is, is een kind van God. Nie kind van God halfpad en kind van God en kind van die duivel halfpad. Nie die vrug van die geest en die werke van die vlees nie. Werk nie so nie. Dat wil ek altijd sê, of in of uit, of reg of weg, of bitter water of soet water. Een lewe wat spreek van Jesus Christus, een lewe wat spreek van hier die grote God, wie my en jou siel kom red het, en wie vir ons die lewe kom bewerkstellig het, en wie vir ons die kans gee om te doen waartoe hy ons geroep het. So, ons moet daar kom waar ons weet, my geestvervulde lewe wy ek toe aan dit wat God se woord vir my sê. Ons kyk na hoofstuk 6 vers 8 sê, hy wat in sy vlees saai, sal uit die vlees verderf maai, maar hy wat in die gees saai, sal uit die gees ewige lewe maai. Godse akker, vandag geesvervulde lewe, is ek vervul? Is ek so deurdronge en deurspoel van hierdie gees van God, dat ek kan sê, my lewe is vervul. Hoofstuk 14 van Johannes 16 sê, en ek sal die Vader bid en hy sal julle 'n ander trooster gee, om by julle te bly tot in ewigheid. Ander Johannes het maak, Heilige Gees. Geestvervulde lewe is nie iets wat net vandag gebeur, geliefdes en môre is als klink klaar en reg, en ek en jy kan voortgaan nie. Ek wil hê ons moet daai punt net baie mooi verstaan. Is nie oor het werk. Die volgende punt
Die eienskap van die geestvervulde lewe word gesien in Efesiërs hoofstuk 5, waar ons beveel word om met die geest vervuld te word. Kom ons blaai gou weer terug, dit was nou net daar. Kom ons kyk gou weer, Efesiërs hoofstuk 5. Lees die woord, ja. Lees die woord, geliefdes. En as ons kyk na wat hy hierso sê, en ons is met die geest van God vervuld, dan helpt dit ons om te kan doen dit wat die Here wil hê ons moet doen. So 'n Heilige Gees vervulde lewe, gaan lees dit deur die woord. Dan sal jy sien dat dit is wat hy sê. Word met die Gees vervul. So as ek met die Gees vervul is, dan sal ek doen precies dit wat God my roep om te doen. Hy sê in hoofstuk 5 van sê vers 1, wees dan navolgers van God soos geliefde kinders en wandel in liefde soos Christus ons ook lief gehad het en om vir ons oorgegee as 'n gawe en 'n offer aan God tot 'n lieflike geur. Sien, hy sê in vers 9, want die vrug van die gees bestaan in alle goedheid en geregtigheid en waarheid. En beproef wat die Here welbehaaglik is. En hou nie gemeenskap met die onvrugbare werke van die duisternis nie, maar bestraf dit liewer. Geesvervulde lewe, hou nie gemeenskap met onvrugbare werke nie. Dis wat hy vir ons sê. Dit is wat hy ons leer in hoofstuk 5. Lees dit. Bestudeer dit. Vandag vir jou werkie kom gee, 'n taak kom gee, dat jy werklik waar God se woord sal vat en jouself in dit sal toewikkel en jouself in dit sal skool om te verstaan wat sê die woord van die Here vir ons. Hy sê vers 12, hy sê want wat in die geheim deur hulle gedoen word is skandelik selfs om te noem, want hy praat hier met die gemeente van Efese. So wat daar gebeur het en wat onder Paulus se aandag gekom het, sal ek nie weet nie, maar hy waarskei, hy sê vir hulle, maar al die dinge wat deur die lig bestraf word, word openbaar, want alles wat openbaar word, is lig. Hy sê in vers 19, spreek onder mekaar met psalms en lofsange en geestelike liedere en sing en psalms sing in julle harte tot eer van die Here, terwyl julle God, die Vader, altyd vir alles dank in die naam van ons Here Jesus Christus en aan mekaar onderdanig is in die vrees van God. Geesvervulde lewe. Geesvervulde lewe. Is ons daar? Is ons daar? Jy sien, as ons kyk saam met dit, let ons op ook in hoofstuk 6. Blaai saam met my soontoe terwyl ons daar is. Wat sê hy vir ons in hoofstuk 6? Kom ons lees net gou-gou. Vers 1 sê, kinders, julle moet julle ouers gehoorsaam wees in die Here, want dit is reg. OK? Dit is reg. Vers 4. En vaders, moenie julle kinders vertoorn nie, maar voed hulle op in die tug en vermaning van die Here. Vers 5. Diensknegte, wees gehoorsaam aan julle Here na die vlees met vrees en bewing en opregtheid van julle hart soos aan Christus. 9. En Here, doen dieselfde teenoor hulle en laat staan die dreigemente, omdat julle weet dat julle ook julle eie Here in die hemel is en by hom geen aanneming van die persoon is nie. Geesvervulde lewe. Geesvervulde lewe wat sal wys en wat sal toon hierdie kosbaarheid in wat hy vir ons kom leer in sy woord. Jy sien, ons kyk na die volgende punt waar hy sê dat die kenmerk van 'n geesvervulde lewe word gesien deur 'n studie van die name en die titels van die Heilige Gees en hierdie bly altyd natuurlik vir my baie kosbaar. En weer eens, ek gaan probeer dit so gee dat jy kan dit neerskryf en dit neerpen om te kan teruggaan soen toe. Jy sien, hy is byvoorbeeld die gees van wat? Die gees van lewe. En die geesvervulde lewe sal daai wys, ek lewe.
Lees gerus Romeine 8 vers 2. Oh, natuurlijk my geliefkoeste boek waarvan ek hou so baie. Bly gou saam met my studie asseblief. Romeine hoofstuk 8. Kyk jy gou wat sê die woord van die Here vers 2. Want die wet van die gees van die lewe in Christus Jesus het my vrygemaak van die wet van die sonde en die dood. Ek is vry in Christus. Daarom my geesvervulde lewe spreek van is nie meer ek nie, die ou mens is dood. Ek lewe vir Christus. Ek doen wat hy wil hê ek moet doen. O, kerk van die Here Jesus, weet jy hoe kosbaar is hierdie geesvervulde lewe om dit te kan leef, om dit te verander, te kan wys dat hulle kan sien hoekom. Want jy sien geesvervulde lewe word gesien deur daai titel. Hoor jy? Deur daai naam, hy is die gees van lewe. En dit gaan mense in jou lewe kan sien. Dis 'n kenmerk. Dit is wat 'n geesvervulde lewe sal vertoon. Wat? Lewe. Dis wanneer hy ons vul, dan vul hy ons met sy lewe. Nommer 2. Heiligheid. Die gees van heiligheid. Wees heilig want ek is heilig, sê die woord. Daarom weer eens 1 Petrus 1 vers 2, wanneer hy ons vul, sal hy ons vul met sy heiligheid. As hy die gees van heiligheid is, dan gaan ek gevul word met heiligheid. Dan gaan niks wat onheilig is, en wat teenstrijdig is met wat sy woord ons leer, en wat teenstrijdig is met die heilige gees is, dit gaan nie werk nie. Dit, want heilige gees, ons is gevul met dit. Is dit nie mooi nie? Oh, hy is die gees van genade. Lees Hebreërs 10 vers 29. Jy sien, en wanneer hy ons vervul, sal hy ons genadig wees. Oh, geliefdes, ons ontvang daai genade in hom, want hy is die gees van genade. Sodat goedheid en guns ons kan volg al die dae van ons lewe. Nummer 4, hy is die gees van waarheid. Natuurlijk, in ons geleese gedeelte, wil ek jy met jou gegoe, saam met my kyk, Johannes 14. Dus kyk gegoe daar, ons lees van vers 13. Hy sê, en wat julle ook al in my naam mag vra, dit sal ek doen, sodat die Vader in die Seun verheerlik kan word. Vers 14, as julle iets in my naam vra, sal ek dit doen. As julle my lief het, bewaar my gebooie. Voor ek verder lees, doen ons. Bewaar ons sy gebooie. Kerk van die Here, bewaar jy sy gebooie. Vers 16, en ek sal die Vader bid, en hy sal julle 'n ander trooster gee, om by julle te bly, tot in ewigheid. En nou, die crux van die gees van die waarheid. Wat die wereld nie kan ontvang nie, omdat het hom nie sien en hom nie ken nie. Maar julle ken hom, omdat hy by julle bly en in julle sal wees. Jou kostbaar is die woord sê, salig is hy, wie glo, al het hy nie gesien. Die disciples het hom gesien, ek en jy het nog nie. Soos we onderstel in mekaar, om Jesus te kan sien in mekaar, in hierdie geesvervulde lewe, in sy werke. En dit wat ons uitbeeld, dit hoe ons optree, in ons wandel en in ons handel. Hy is die gees van waarheid. So, wanneer hy ons dan vul, sal ons waar en opreg kan wees. Jy waar? Is jy opreg? As jy sê, jy is gees vervul, is nie so makkelijk nie, ne? Dit vat nogal 'n bietjie. Nummer 5, hy is die gees van krag. Sagarija 12:10, nie deur krag of geweld, maar deur my gees. So spreek die Here. So wanneer hy ons vul, sal ons
manne en vrouwe van krag kan wees. Ons sal daai krag hê omdat ons gevul is met sy gees om staande te kan bly tot op die einde toe. Ek lief die woord. Ek dank God vir sy woord. Ek dank die Here dat hy so getrou en regverdig is en dat hy ons help. Hy gee ons die geleentheid dag na dag. Die laaste punt. Eienskappe van 'n geesvervulde lewe word gesien wanneer ons 'n studie maak van die embleme van die Heilige Gees. Wat word met hom? Hy word vergelyk met. Wat is daardie embleme? Jy sien, as jy 'n paar geliefdes wat ons in die woord van die Here kan kry. Soek sommige van hulle op en sien in hulle die pragtige kenmerke van hierdie geesvervulde lewe wat ons in Jesus sien. Wat ek en jy moet hê, praat met jou oor jou lewe as 'n geesvervulde lewe. Is dit daar? Is daai kenmerke daar? Hoor mooi hierso. Ons sien in die eerste ene die duif. Andre Yama, hoe ek is nie 'n duif nie. Is reg? Is reg? Heilige Gees het daai vorm aangeneem. Maar wat verstaan ons van die duif? Hoekom gebruik ons daardie as 'n embleem? Hoekom kyk ons na dit om dit te bestudeer? Wat sê dit? Wanneer ons lees in Matteus 3 vers 16 en 10, hoofstuk 10 vers 16, hy sê en het ek die gees van die Here soos 'n duif uit die hemel sien neer. Hoekom? Hier's dit. Vir sy skoonheid en vir sy sagmoedigheid wat die gees se karakter aandui. Ek kan op elkeen van hierdie dinge wat ek doen, ek kan lank stil staan op dit geliefdes. Ek kan eerlik lank op dit stil staan. As baie te sê oor dit. Is ek skoon? Het ek daardie sagmoedigheid omdat ek gees vervul is? Kan dit gesien word soos hierdie duif? Met twee, die seël wat die sekuriteit van die gees se genade aandui. Verseël met die onderpand van die Heilige Gees. Efesiërs 1:13, hoofstuk 4 vers 30, 2 Timoteus 2 vers 19 en Openbaring 7 vers 3 tot 8. O, geliefdes, kom ek gou vir jou sê, miskien dink ek wil ek saam met jou Openbaring 7. Ons lees dit gou. Openbaring 7. Ek sien toe blaai asseblief. Lees ons vanaf vers 3 tot 8. En gesê, moenie die aarde of die see of die bome beskadig voordat ons die diensknegte van onse God op hulle voorhoofde verseël het nie. En ek het die getal van die verseëldes gehoor, 144.000 verseëldes uit al die stamme van die kinders van Israel, die stam van van Juda 12.000 verseëldes, die stam van Ruben 12.000 verseëldes, uit die stam van Gad 12.000 verseëldes, uit die stam van Aser 12.000 verseëldes, uit die naam van Naftali 12.000 verseëldes, uit die stam van Manasse 12.000 verseëldes, uit die stam van Simeon 12.000 verseëldes, uit die stam van Levi 12.000 verseëldes, uit die stam van Issaskar 12.000 verseëldes, uit die stam van Sebulon 12.000 verseëldes, uit die stam van Josef 12.000 verseëldes, uit die stam van Benjamin 12.000 verseëldes. As verseëldes, ek en jy vandag is verseël in hom, soos gaan lees, wat miskien meer op ons van toepassing sal wees om dit beter te kan verstaan. Kom, ek gee gou vir jou Efesiërs 1 vers 13. Ons kyk gou. Efesiërs 1 vers 13 sê die woord van die Here: In wie julle ook, nadat julle die woord van die waarheid, die evangelie van julle redding gehoor het,
en wie jylle nadat jylle ook gegloe het, verseel is met die Heilige Gees van die belofte, wat die onderpand is van ons erfdeel om sy eiendom te verloos tot lof van sy heerlijkheid. Asemrowend. Die Gees, luister mooi, die seel. Weet jy dat jy verseel is? Glooi jy dit? Staan jy op dit? Vertrouw jy dit? Is Heilige Gees aan die werk in jou leven, geliefdes? Nummer 3, die olie. Wat die geestige genade en die verlichting van sy leer aan die olie. Salwing. Oh, Lukas 4, 18, Handelinge 10, 38, 2 Korintiërs 1, 21, 1 Johannes 2, 27. Gaan doen die studiewerk, geliefdes, gaan kyk. Vierde plek, die vier. Dis waarmee hy geïdentificeerd word, die embleme wat ons weet oor die jare en eeuwe staande bekend. Die vier wat sy werk van reiniging aandui. Matteus 3, 11, Hebreërs 12, 29, Openbaring 4, vers 5. Lees die skrifte, kom ek doen saam met jou, Openbaring 12, ach, excuse toch, Hebreërs 12, Hebreërs 12, 29, wat sê die woord van die Here, kom ons lees gegou, sê vir ons, aan onze God is een verterende vuur. André, jo, ja, dat is haar die ene. Geest vervuld. En as ons hom toelaat, hoor mooi wat ek vir jou sê, sal dan nie plek wees, want hy verteer dit wat nie van hom is nie. Verbrand hy, hy verwyder dit. Die dou, wat die verkokende en bevruchtende genade van sy teenwoordigheid aandui, is dit nie mooi. Psalm 133 vers 3, kyk hoe lieflik is dit waar broers saam woon. Soos olie drip dit af op die baard van Aaron. Die wind, wat die deursoekende aard van sy krag aandui. Johannes 3 vers 8, Handelinge 2 vers 2, sterklik wind wat gekom het. Hulle besoek het in die oppersaal, Godse gees net ingegaan het. Selfde plek, tonge soos van vuur, verdeel het en op elkeen gaan sit. Heilige Gees. Oh, en laastens die water, dat sy genoegsaamheid aandui. Les my dors, Here. Verkoek my siel. Johannes 4, 14, kom ek gaan soen toe. Dis die skrifgedeelte waarmee ons begin het, excuse. Hoofstuk 14 het ons mee begin, maar ek wil met gaan na Johannes, hoofstuk 14. Ach, 4, jammer. Hoofstuk 4. Vers 14. Maar elkeen wat drink van die water wat ek hom sal gee, sal die ewigheid nooit dors kry nie. Maar die water wat ek hom sal gee, sal in hom word 'n fontein van water wat opspring tot in die ewige lewe. Sê Jesus aan die Samaritaanse vrou by die put. Geliefdes, ja, dankie Here. Dankie vir 'n geesvervulde lewe. Here, mag hier die dinge gesien word. Mag ek so vervul wees met u gees, dat andere dit sal kan sien. Dat my lewe gevul sal wees met alles. Kan ek die laaste gedeelte net gou weer herhaal in daai orde van bo af tot onder, waar hy praat oor hierdie embleme, hierdie eienskappe wat ons om aan kan erken. Die duif, Here, ek wil skoon en sag wees.
die ziel, Heere, ek wil, ek het die sekuriteit, die genade is voor mij genoeg, die olie, Heere, wat genade en verlichting van my, van die leer in my leven aandui, die vuur, Heere, die werk van reiniging, reinig en heilig my, die vind, Heere, die deurskoende aard van die kracht, om net in my in te waai, en sodoende net, Heere, die teenwoordigheid te kom bevestig, die dou verkoeken, o Heere, wat bevruchting van die genade en die teenwoordigheid in my leven aandui, die water, Heere, die genoegsaamheid, die is vir my meer as genoeg. Is dit nie mooi nie? Vra vir jou, ten slotte, sou jy sê, jy beskik oor gees vervulde lewe. As jy nie, het jy om nodig, geliefde. As jy dit nie het, het jy om nodig, hoor jy my. Nodig om gevul te wees, vervul te wees, met heilige gees, elke dag. Want dit is hoe ek en jy ons al kan hoor en verstaan. Wanneer hy ons leer, en ons die pad voor te wees. Mag die Heere, hierdie gedachte van vandag, op ons hart te kom sien. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie voorreg. So 'n bietjie gesels vandag oor geesvervulde lewe. Heilige Gees, kom U. O Heer, kom bestraal ons met U krag. Bestraal ons met U heerlikheid. Leer ons, lei ons, wys ons die pad, sodat ons ten alle tye altyd U kan verheerlik. Dankie, Heilige Gees, dat U ons deur hierdie dag verder lei, deur hierdie nag. Moontlik, Here, wat 'n stadium van hierdie dag ons nag na die woord sal luister, Here, dat U ons sal vat. Môre, die dag daarna, sou U vertoef om te kom. En dankie, dat ons weet, Here, U lewe binne in ons. Seën elke broer, elke suster, elkeen wie geluister het, na hierdie gedagte van vandag, in Jesus naam. Amen. Mag die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die troostvolle gemeenskap van met Heilige Gees geliefdes met elkeen van ons bly totdat Jesus weer kom. Daarop kan ek en jy antwoord. Amen. Shalom. Wees geseend. Bly geseend en Maranatha. Good.